God. Die vorige keer het ek gepraat oor die woord van God. Die woord van God is wat God gespreek het. Jesus Christus is die woord van God en hy spreek vanuit God. So enig iets wat Jesus gesê het, dis die woord van God. So het Jesus vir ons gesê, ons met paaswees en kerswees hou? Nee, hy het nie. So, ons gaan bykie na hierdie dinge kyk vandag. So, die eerste ding wat ek graag wil aanspreek vandag, en die thema van my boodskap is die teken van Jona. Die teken van Jona is my boodskap vanoggend. Nou, waar kom die paasfees ding vandaan wat ons vandag hou? En ek gaan nie een lang uitgebreide ding gee oor hierdie okkultiese fees waar dit vandaan kom nie. Maar dit word gekoppel aan die hemelgodin en dit, as haar naam is Ishtar. Ishtar. I-S-H-T-A-R. Ishtar. Nou, hierdie paasfees is een bewegende datum en dit word bepaal deur astrologie. Dit word gevier op die eerste sondag na die eerste nieuwe maan na Ostara. Dit het niks te doen met die dood en die opstanding van Jesus Christus nie. Inteendeel, hierdie heidense traditie keer terug van verwys na die terugkeer van Semiramis. Nou as jy nie weet wie Semiramis, Semiramis het Nimrod se vrou gewees. Nou ons lees in die Bybel in Genesis 10 vers 8 tot 11 lees ons van Nimrod, nee? En hy sê die volgende vir ons in Genesis 10 vers 8 tot 11. Hy sê Kus was dan ook die vader van Nimrod en hy het begin om 'n geweldenaar op die aarde te wees en hy was 'n geweldige jagter voor die aangesig van die Here. Daarom sê hulle soos Nimrod, een geweldige jagter voor die aangesig van die Here. Hier is eintlik nou, in Afrikaans het hulle dit sagkens vertaal, maar hy was teen God gewees. Hy het homself verhoog. So hier was die eerste rebellie weer gewees na die vloed, teen Godse gesag. In die begin van sy ryk was Babel, so hy het oorspronkelijk vir Babel daar gestel. En Erech en Adat en Kalne in die land Sinneer. In die land het hy getrek na Usser en gebou, Nineveh en Rebot-Ur en Kalach. Nou, so, hierdie, dit is net om een idee te geef van waar kom ons van, hierdie staan actually in die Bybel geskryf, nou die, ons kry nie die naam van Semiramis nie, want gewoonlik word net in daai tyd die man se naam genoem, maar dit is Nimrod se vrou gewees. Nou, sedert die vermenging van die heidense paasfees met Christus se opstanding, het ons hierdie konsep van Goeie Vrydag. Nou, ek kan jouself vra, jy kan jouself vra, nou wat is goed aan die kruisiging? Wat is goed, hoekom is dit 'n goeie vrydag, nie? Maar, dit is omdat hierdie heidene, wanneer hulle fees hou, dan het hulle hierdie paasvrydag, wat hulle noem. En dit word histories bepaal as die derde volmaan na die begin van die nieuwe jaar. So jy sien, al hierdie goeders is in okkultisme gekoppel. So, as ons kyk nou na Nimrod, hy word beskou as die vader van alle okkultisme. En dan sy vrou word gesien as die mede stichter van alle okkultistische concepte en godsdienste. Nou, wat gebeur het, is dat op een stadium is Nimrod dood. En toe Semiramis hierdie legende begin versprei onder die mense, dat Nimrod uit haar maagdelike as vrou gebore word as haar seun Temoes. So, dit wys jou hoe deurdrenk is hierdie ding van miskonsepte. So, nou kry jy in die Rooms-Katolieke stelsel die moeder en die seun, dit verwys nie noodwendig na Jesus en sy ma Maria, en dit kan heel moontlik verwys na Semiramis en haar seun, want dit is waarop hulle baie van hierdie goeders gegrond het. So, nêrens in die Bybel staan vir ons met 'n beeldjie hierso sit van Maria nie. Nou, so die waarheid van achter hierdie hele story is dat Semiramis het swanger geraak uit 'n buiteegtelike verhouding en Nimrod wou haar openbaar vir haar dade, maar hulle was allemaal maar deel van hierdie mengelmoes van dinge. Nou, en omdat hy dan sou openbaar het, sou sy dan haar mag oor die mense verloor het van daai tyd. So het toe sy 'n plan beraam en hom te laat doodmaak. Nou, daar's verskeie, as jy gaan op die internet lees, al verskeie verskillende stories oor hoe hy nou eintlik doodgemaak is. Party van hulle sê Sem, een van Noag se seuns, het op die einde van die dag hom doodgemaak. Maar nou, hoe dit ook al sê, hy word doodgemaak. En toe nou om hierdie hele ding te verdoesel, waarvan Nimrod daar beskuldig het, het sy toe gesê dat hierdie
Tammuz, die seun van haar, is hy nou uit haar as 'n maagdelike gebore, maar eintlik die waarheid was, sy was eintlik in daardie tijd soos 'n, wat hulle noem in die Bybel, 'n tempelprostituut. So dit was eintlik wat sy was. So hierdie is 'n hele verdraaide leen, en omtrent hierdie goeders, word hierdie hele okkultiese godsdienst gebou. Nou, volgens hierdie Babyloniese legende, het 'n groot eier uit die lug uit geval in die Eufrates rivier. En die godin Isatar het uit hierdie eier voortgekom. Later is daar visie mandjies gevleg, waarin hierdie eier nou gehou geword het, en dan is het uitbroei, waar volgens hierdie eier nou volgens uitgebroei word, nou daarvan kry ons hierdie paasfeest eier mandjie. Jy weet hierdie mandjie wat ons altyd sien wat gevleg is. Sien hoe skakel hierdie goeders in mekaar, wat ons allemaal sien in die winkels en goeders, nie? Nou die paasfeest eier, soek, jy weet hierdie traditie wat hulle het, waar die kinders uitgaan en dan soek hulle die paasfeest eier. Waar kom dit vandaan? Dit is ook uit hierdie stelsel uit. En wat die mense gedoen het, is hulle het gesê, as jy nou hierdie eier gaan soek en jy kom nou op hierdie eier af, en dit is nou voor hierdie hergeboorte van Isatar, dan sal sy nou 'n seën op jou lewe plaas. En mense besef nie hierdie goed nie. Hulle speel hierdie goeders asof hulle dink dit is 'n grapie. Maar dit is eintlik deel van 'n okkultiese ritueel wat werklik waar plaasgevind het. Nou, waar kom die paashaas vandaan? Nou, dit is 'n keltiese traditie, maar hulle het 'n godin gehad genaamd Totem. Nou, gloit nou of jy nou wil of nie, maar dit word die maanhaas genoem, en daar word gesê, hierdie maanhaas het eiers gelê, en as, dit nou is vir die goeie kindertjies om te eet. Sien jy weer, die goeie kindertjies, soos selfde met Kersfees, die goeie kindertjies kry geskenke. Sien, alders hierdie leen bou op mekaar. Maar eintlik is dit 'n verwysing na hierdie mengelmoes van hierdie samenstelling van hierdie twee okkultiese godsdienste en na hierdie valse Messias genaamd Tammuz, wat uit hierdie hemelgodin voortgekom het. Nou, jy sal my sê, maar jy praat nou goeders wat heeltemal onbybels is, maar gaan nou saam met my na Jeremia 7 vers 17. Jeremia 7 vers 17. Nou as jy sien hierso, hierdie ding kom al in die dae van Israel af, hy sê, sien jy nie wat hulle in die stede van Juda en op die strate van Jerusalem doen nie? Die kinders maak hout by mekaar, die vader steek die vuur aan en die vroue knie die deeg om koeke te maak vir die hemelgodin en vir ander gode dankoffers uit te giet om my te terg. Hy praat hier van die hemelgodin. Wie is die hemelgodin? Ishtar, Semiramis. Dis alles dieselfde persoon. Dit het al daai tyd begin. Vers 18 sê, die kinders, okay, nou vers 19, terg hulle my, spreek die Here, doen hulle dit nie uit hulself tot beskaming van hulle aangesig nie? Daarom so sê die Here, kyk, my toren en my grimmigheid sal uitgestort word oor hierdie plek, oor die mense en oor die diere en oor die bome van die veld en oor die vrugte van die land, en dit sal brand en nie uitgeblus word nie. So jy sien, selfs in die Bybelse tyd het hulle al reeds Israel met hierdie afgoderry begin, en dit kom van Baal aanbidding. As jy kyk na Baal, Baal is weer Nimrod, is verwysing na Nimrod, en al daai goeders is alles gekoppel aan mekaar. So elke keer word dit net 'n ander naam gegee, maar dis dieselfde kern wat agter al hierdie goeders sit. So dit is waar dit nou vandaan kom. So nou praat mense van die hot cross bun wat op die Vrydag geëet word. Nou, as jy lees in Jeremia, en jy hoef nie so toe te blaai nie, Jeremia 44 vers 19 sê hy vir ons die volgende. Nou, Jeremia praat met die volk, en hy sê vir hulle, luister die mense, julle moet julle bekeer van hierdie verkeerde weer, julle moet ontsla raak van hierdie goeders, en hoor nou, wat is hierdie, dis een van die antwoorde van hulle gee, jy kan gaan kyk na hierdie hele stuk in Jeremia 44 vers 17-25, maar ek gaan net vers 19 aanhaal, en hy sê vir ons, en as ons vir die hemelgodin rook laat opgaan, en vir haar dankoffers uitgiet, is dit dan sonder ons mans, dat ons vir haar koeke maak, om haar af te beeld en dankoffers vir haar uitgiet. So hulle bak koeke vir haar, koekies, nee? Nou hoor mooi wat sê die Amplified Classic. And the wife said, when we burned incense to the queen of heaven, koningin van die hemel, and poured out drink offerings to her, did we make cakes in the shape of a star to present and honor her and pour out drink offerings without the knowledge and approval of our husbands? So sien, waar kom hierdie goeders vandaan? Dis al van daai tyd af, en dit is net verder op dit gebou. Nou, dis nou genoeg agtergrond oor die okkultiese deel van hierdie goeders. So jy kan sien, in die wêreldse visie, of waaroor die wêreld gaan, met hierdie goeders wat hulle verkoop, die paaseier, die paashaas en goed, dit is waar dit vandaan kom. En hierdie feeste is maar net deur die jare, deur die Rooms-Katolieke Kerk, in die
Christendom ingebring om meer mensen naar die kerk toe te trekken. En jy sal sê, maar Jesus, hoe kan hulle dit doen? Hoe kan hulle nou hierdie feeste gaan inbring, net om nog meer mensen te krijgen? Maar nou vraag ik jou die vraag, wat gebeurt vandaag in die kerk? Is het niet maar diezelfde ding wat in de meeste van hierdie charismatische kerken gebeurt nie? Hulle bring die disco lichten in. Hulle bring al hierdie goeders in, en een koffieshop achter, en al so goed. Hoe kom? Net om meer mensen te trekken. Daai mensen wordt nooit gevraagd, het jy self tot bekering gekomen? Het jy verhouding met God nie? Nee, dit wordt nooit gevraagd. Dit is net om mensen in die kerk. En dit is precies, jy sien, diezelfde dinge herhaal om, die geschiedenis herhaal om oor en oor. En dit is wat die prediker vir ons sê. Niks wat was, was niet al geweest nie, en dit sal weer wees. En laat ons nog een voorbeeld daarvan. So die Bijbel verduidelik homself altijd baie mooi. Maar kom ons gaan kyk nou specifiek naar die teken van Jona, want dit is waar ons boodskap eindelijk gaan. Nou, Matteus 12 vers 39 en 40 gaan ons nou lees. So as jy in jou Bijbel het, gaan lees alsjeblieft saam met ons, Matteus 12 vers 39 en 40. En hy sê vir ons die volgende, maar hy antwoord en hy sê vir hulle, een slechte en overspelige geslag soek na een teken, en geen teken zal vir hom gegee word nie, behalwe die teken van die profeet Jona. Vers 40. Want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Hoor julle mooi, hy sê 3 dae en 3 nagte. So wat is die teken vir die wereld dat Jesus Christus is? Dis die teken van Jona. Hij is 3 dae en 3 nagte in die buik van die aarde. So dit is een baie belangrike punt. Dit is niet iets wat ons net kan wegredeneer nie. Nou, as jy gaan lees in Jona 1 vers 17, en jy hoef nie so toe te blaai nie, ek gaan het vir jou lees, en ek gaan het vir jou stadig lees. En die Here het een groot vis beskik om Jona in te slik. En Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis. Weer eens, hoor julle, 3 dae, 3 nagte. Nou, Jesus moest absoluut diezelfde tijd in die graaf wees wat Jona in die visse maag was. Anders kan hierdie teken mos nie vervul word nie. Anders kan die twee mos nie met mekaar verband hou nie. Nou, volgens die verse is dit die enigste teken wat Jesus vir die wereld los, dat hy die Messias is, en die feit dat hy die 3 dae en 3 nagte in die graaf sal wees. Nou, wat ons eerste moet doen, om hierdie ding te gaan onderzoek, is ons moet bepaal, wat is die definitie van 'n dag? As ons kyk naar die Bijbel, ons het baie, as ek praat van vandag, as ek sê, ek het daar die dag naar een plek toe gegaan, dan denk jy, dit is, kom ons sê, dinsdag, was ek die heel dag bij een plek geweest of so aan, jy weet, verwijs naar een dag, maar as ons praat van dag, kan het ook beteken een ochend, tydperk, die lichtdeel van een dag, en die donkerdeel is die nacht, verstaan? So, dag kan ook verwijs naar die ochendmiddag, die tydperk. Nou, wanneer ons in die Bijbel lees van die dag, praat het nie van ons concept van dag nie, soos wat ons nou na 'n dag kyk nie, want ons sê, 'n dag begin 1 minuut na 12, begin ons dag, en hy eindig 12 uur die aand, dan het ons nou 'n 24 uur periode, wat ons in 'n dag het. Nou, in die Joodse concept, word 'n dag bepaal, deur sonsondergang, en dan die volgende dag, die ochtend en die middag, wanneer die son nou aan die gang is, die lichtdeel, so daar is 'n donker deel en 'n lichtdeel, so die dag is verskillend. So dit is nog steeds 12 ure, so van sonsondergang, wanneer het donker is, die 12 ure, en dan sonsopkomst vir die 12 ure, totdat hy weer ondergang. Dit is hoe hulle dag bepaal word. Nou gaan lees saam met my hierdie beginsel in Genesis 1, en ons gaan Genesis 1 vers 1 tot 5 lees. En het lyk my dit reën. So Genesis 1 vers 1, as julle daar is, hy sê vir ons, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en die duisternis was op die wereld vloed, en die geest van God het gesweef op die waters, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Toe sien God dat die lig goed was, en God het skeiding gemaakt tussen die duisternis, en God het die dag lig dag genoem, en die duisternis het hy nag genoem. So vers 5 is baie belangrik, God het die lig dag genoem, en die duisternis het hy nag genoem. En dit was aand, en dit was môre, die eerste dag. Verstaan julle die konsep? Nou, Sakkie, ek gaan jou vra om asseblief daai eerste skyfie op te sit, wat ek voorberei het, en mense ons sukkel 'n bietjie met die tegnologie hierso, ek gaan my bes probeer. Nou, as jy na daai skyfie kyk, dan wys dit vir jou daar aan die boonkant, daar is Sondag, Maandag, Dinsdag, dis ons dag. En dan sal jy sien, daar is oggend en aand van Sondag, en dan sal jy sien, aan die onderkant is daar dag 1, nou dis die Joodse
Joodse week, dag 1. Nou, as jy sien hoe verskil dit. So wanneer het aand, as jy nou kyk na sondag aand, en as jy kyk na dag 1, daar so, dit is saterdag aand, sondag ochend, is dag 1. Verstaan jullie dit? Allemaal met my. Oké, okay, en as ons kyk na sondag, sondag aand, maandag ochend, is dag 2 in hulle gebied. Dan diezelfde dinsdag aand en ochend is dag 3 in hulle geval. Nou, sit vir my asseblief die volgende skyfie op. Nou, so gaan het aan vir jou 6 dae en dan kom die Sabbat. Nou, wanneer is die Sabbat? Almal wonder altijd, ek weet, miskien is die mense wat het al weet, maar die Sabbat begin vrijdag aand en dan saterdag die ligdeel. Dit is die Sabbat van die Joodse traditie. Soos wat jy daar so sien, vrijdag aand, saterdag ochend en middag, dit is die Sabbat, jou wekelijkse Sabbat. So dit is nou die 7 dae wat hulle het. Sien julle hoe dit verskil? Is allemaal nog met my? Verstaan allemaal dit op hierdie stadium? Ek het niemand nog verwar nie, maar het is baie belangrijk dat jy hierdie concept verstaan. Oké. Okay. So, God het een manier in die Bijbel gestel hoe hy daar sien en hoe hy dit tel. Nou dit is aand en dit is morgen die eerste dag, dit is wat hy sê. So, dit is ook een 24 periode, soos ek julle gesê, daar is 12 ure in die nacht en 12 ure in die dag, maar dit verskil wesentlik van hoe ons dit sien. Nou, as ons gaan lees in Johannes 11 vers 9, Johannes 11 vers 9, dan praat Jesus hierso en hy antwoord hulle en hy sê vir hulle, Jesus antwoord, is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp hy om nie, omdat hy in die lig van die wereld sien. So hy sê, wanneer het daglig is, kan hy ook sien, en daar is 12 ure in die dag. Verstaan? En dan sê hy vir ons, maar as iemand in die nacht wandel, stamp hy omdat die lig nie, omdat nie lig is nie. So, Matteus 12 vers 40, as Jesus sê, hy is 3 dae en 3 nachte in die aarde, in die graf wees, beteken het 12 ure van 12 maal 3 is 36, so dit is 36 ligtye, en dan 12 maal 3 donkertye, dit is 36, so dit geef jou 72 uur. So hoe lang moet Jesus in die graf wees? Precies 72 uur, om hierdie gelykenis te vervul, om hierdie boodskap oor te, hierdie teken te vervul, wat ons die teken noem. So die sleutel tot die raaisel lê in die konsep en die verstaan van Sabbat. Want jy sien, ons dink aan die Sabbat nou, wat ek nou vir julle verduidelik het, vrijdag aand onthou, en saterdag deur die dag. So ons dink aan die Sabbat as daai 7de dag van die week. Nee. Maar nou, een ander belangrike ding, daar is ander Sabbate in die Joodse traditie. Dis nie die enigste Sabbat wat daar is nie. So dis nie net die wekelijkse Sabbat nie. Die Here het sekere hoë dae uitgeroep, en hy het gesê, hierdie hoë dae is speciale feestdae, die Sabbatdae. Nou, daar is 7 van hierdie feeste, of feestdae, en jy kan daarvan lees in Leviticus en Deuteronomium. Nou, die King James vertaling het vir ons hierdie term gegee van 'n hoë dag. Ons sal nou daarvan lees. En dit is in Johannes 19 vers 31, praat hy van hierdie hoë dag. Nou, verstaan allemaal, dit is een speciale Sabbat. Dit is nie soos die sondag wat ons het nie, dis, ons praat van die Joodse term, dit is een Sabbat. Vrijdag aand, saterdag lig deel. Okay. Nou, die 7 feestdag vind nie noodwendig plaas op 'n wekelijkse Sabbat. So hierdie speciale Sabbat, net soos wat dink aan, as jy verjaar nie elke dag op 'n donderdag nie. Of elke dag op 'n vrijdag. So, nou, ek is gebore op 'n donderdag, ek weet het, ek het gaan opkyk. So ek verjaar nie elke dag op 'n donderdag, elke jaar op 'n donderdag. Die party verjaar ook op 'n saterdag, ander dan op 'n maandag en so aan. En die selfde met hierdie speciale feestdag. Hulle kan in die week plaasvind. So hulle vind nie altyd op 'n Sabbat plaas van die vrijdag nie, nee? So daar is 7 feestdae of Sabbate en dit word in die Joodse terme verwys as die Mekira, die geroepe vergadering in Hebreeus. En ons lees daarvan in Leviticus 23. Hulle word waargeneem deur die Jode en dan ook deur sommige Christengroepe. Maar ons gaan later 'n bietjie daaroor uitbrei. Nou, die 2 Sabbat, die heilige bijeenkomste vind in die lengte plaas, 2 van hierdie feeste. Die eerste en die laaste dag van die feest van die ongesierde brode. Julle almal het al gelees en gehoor van die feest van die ongesierde brode. Dis toe Israel uit Egipte land uitgetrek het. Toe begin die feest van die ongesierde brode. So, die Here het vir hulle gesê, julle moet 'n bokkie slag, of 'n lammetjie slag,
en jullie moeten aan die kusijn die bloed smeer, en daarna is die feest van die ongesierde broode. So, die voorbereiding vir die Pascha. Nou, onthou wat het in Jesus' tyd gebeur? Hy het gesê, disciples gesê, gaan berei voor, vir die, dat ons die Pascha kan vier, nee? So, ons het die ongesierde broode, hulle noem dit die matzot. Die matzot is daai feest. Een kom voor in die feest van die weke, hulle noem het Sawot. Vier vind plaas in die herfs, in die 7de maand, die feest van die trompette. Nou, dis Yom Teruah, is die eerste dag van die 7de maand, en dan die tweede is die versoeningsdag, en allemaal hoor baie hiervan, hulle noem dit Yom Kippur. En die tweede, tydens die hittefeest, die Sikot, op die eerste en die laaste dag. So nou sien jy hier, is verskeie feeste wat uitgeroep word as sabbate. En het is nie, val nie noodwendig op die 7de dag nie. Dit is die belangrike deel wat jy hiervan moet weet en verstaan. So, as ons gaan na Leviticus 23, wat ek nou van julle oor julle gepraat het, oor hierdie feest van die ongesierde brode, nou gaan ons lees Leviticus 23 vers 4. Okay? Hy sê vir ons die volgende, dit is die feesttye van die Here, die heilige 4 dae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tyd. In die eerste maand, op die 14de van die maand, teen die aand, is die Pascha van die Here. En op die 15de dag van hierdie maand, is die feest van die ongesierde brode van die Here. 7 dae lang moet julle ongesierde brode eet. So dis die feest van die ongesierde, 7 dae lang. So die 15de is 'n Sabbat, en die 21ste dag, dit is nie die maand Nisan, as ons kyk na die maand Nisan, so in ons, wat ons sien as April maand, in die Joodse geloof of traditie of kalender, word die maand Nisan genoem. Nou 14 Nisan is wanneer die Pascha begin, die 15de Nisan is wanneer die feest van die ongesierde brode, dit is die speciale Sabbat. So nou sien ons hierso, die eerste maand op die 14de van die maand, teen die aand, is die Pascha van die Here. Okay? Dis wat hy vir ons sê, die 14de van Nisan. So, dan sê hy vir ons in vers 7, op die eerste dag moet daar vir julle heilige 4 dag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie. Sien julle? So, selfs as die Sabbat, julle mag geen werk doen op die heilige 4 dag nie. Nou, as ons aangaan na vers 8, dan sê hy, maar julle moet 7 dae lang die Here 'n vuuroffer bring. Op die 7de dag moet daar 'n heilige 4 dag wees, geen beroepswerk mag julle op die dag doen nie. Weerens, so dit is dag 15 van Nisan en dag 21 van Nisan, dis daai 7 dae, dit is 2 heilige dae. Dis nie die hele al 7 dae wat heilig is nie, maar daai 2 dae is baie heilig. En dit is hoë sabbate. So, nou dat julle dit verstaan, en ek hoop julle verstaan, as julle nie verstaan dat jy smaak uit aantekening, dan kan ons 'n vraag vra hierna. So hierdie spesiale dae, dit ek nou vir julle verduidelik, is baie belangrik om te verstaan, as ons kyk na die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus. Nou, as ons kyk na die theorie oor die kruisiging en die opstanding, is daar 3 sieninge in die algemeen, in theologie en in denominaties, oor wanneer is Jesus gekruisig, en wanneer het hy opgestaan. Nou, die eerste theorie is die traditionele siening, of die godsdienst en traditie siening. Nou, ons kyk na hierdie siening, dan sê dit vir ons, dat Jesus is op Goeie Vrydag gekruisig, en Sondagmore, Paasfees, wat traditioneel gehou word, het hy opgestaan. Maar, hier is nou 'n bietjie van 'n probleem, en ek vra, Sakkie, sit vir ons so lank daai eerste skyfie daar op, asseblief. As Jesus Vrydag as ons kyk, nou, Jesus is nou Vrydagoggend gevangen geneem, en hy is gekruisig. Nou, teen Vrydag aand begin die Sabbat, so hy moet teen Vrydag aand dan in die graf wees. Dan Vrydag aand tot Saterdag skemer sal vir ons 1 dag gee, soos julle daar sal sien. As ons sê, Vrydagoggend en aand, okay? So Vrydagoggend, in daai tyd, in daai oggend, is Jesus gekruisig, en hy is voor die donker, moes hy begrawe gewees het. So, nou in die aand is hy in die graf, so dit is nag 1, dan die oggend van die volgende môre van die Sabbat, dis dag 1. En nou sê hulle vir ons, dat hy het Sondagoggend opgestaan, so as hy nou Saterdag aand nog in die graf was, dit beteken dit gee vir ons 1,5 dae. 1,5 dae is nie 72 uur nie. Dis 'n bietjie van 'n probleem. So totaal was hy net 1,5 dag in die graf gewees. Nou, baie ander gelowe en godsdienste en mense het dit raak gesien. Nou sê hulle vir ons, die moslems en veral die ateïste sê vir ons, maar julle christene het 'n probleem, julle kan nie tel nie.
Jullie praat van 72 uur, maar jullie zit het in 1,5 dag in. Dit werkt niet. So, hier is een beetje van een probleem. En ons gaan het nou opklaar, moet nie daar oor bekommer wees nie. Nou, die volgende theorie, dat is een tweede theorie of siening wat daar oor is, en dit is dat, dat Jesus die donderdag gekruisig was. En jullie kan vir my die volgende skyfie opzet. Dus die tweede scenario. Nou, wat dit voor ons gee, as dit Jesus die donderdag gekruisig was, dan gee dit Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jacobus en Salome, kans om die spesigerye te gaan koop. En ek gaan nou nog veel verduidelik, hoekom is dit baie belangrik. Want as jy gaan volgens die traditie van die vrijdag aand van die kruisiging in die begrawe, teen vrijdag aand, dan is daar even een probleem in die skrif daarmee. So, dit gee hulle daarom kans om die goeders te gaan koop wat hulle nodig het om die voorbereiding te doen. Dan sondagoggend staan hier, so wat ons dan sien, as het nou donderdag aand is, dan gaan het soos volg werk. Nou is vrijdag aand begin dag 2 en saterdagoggend en middag eindig die tweede dag. So, as ons kyk na donderdag daar, sal ons sien dat donderdag nacht is nacht 1 en vrijdagoggend is dag 1. So dit geef ons die eerste dag. Dan vrijdag aand geef ons nacht 2 en die dag geef ons dag 2. Die oggend geef ons dag 2 en dan praat ons nou van dis die Sabbat tydperk daar en dis die tweede dag. En dan natuurlijk die opstanding vind plaas reg daarna. So dan geef dit vir ons basis 2,5 dag. So dit geef ons nog steeds een probleem. Dis nog steeds nie 72 uur nie. Nou, baie mense of die teoloog het probeer wegredeneer oor die ding wat hulle noem die Joodse idioom van 3 dae kan gebruik word om dele van 'n dag voor te stel. So in die Joodse taal en traditie kan jy sê, as jy na 'n deel van 'n dag verwys, kan jy sê, maar dit is 'n volle dag. Soos het ons praat van gister was 'n dag, so dan ons kan sê, daai was 'n volle dag. So as ons nou gesê het, Jesus het saterdag aand opgestaan, wat nou die nieuwe dag zou beginnen of zondagochtend zou je kan sê, dis deel van de dag, so hulle sou dit gesê het. Maar nou, hierin lê 'n probleem. Volgens die selfde traditie, as die woord nacht of nachte na dag gebruik word, kan jy nie hier idioom toepas nie. So dit maak dit tot niet. So weer in sy die theoloog met die volgende probleem, want nou kan jy nie sê, die deelkie van die nacht of dag, is nou deel van een volle dag nie. Die oomblik as hulle nacht of nachte na het gebruik, en ons het nou gelees nou in die woord, wat hy gesê, 3 dae en 3 nachte. So dit word specifiek vir ons so in die skrif gegee, om hierdie ding vir ons uit te lig. So, hierdie donderdag theorie gaan ook nie baie goed werk nie. En nou kom ons by die volgende siening. Kan julle vir my die volgende een opzet, en of vir my net al ophou? Reg. So, met die volgende siening gaan ons na Matteus 28 vers 1. Matteus 28 vers 1. Hy sê vir ons die volgende, en laat na die Sabbat, toe het begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te kyk. Nou, die Ferrer Fenton vertaling, vertaal die gedeelte soos volg. After the Sabbaths, hy noem het plural, jy weet het is meervoudig, towards the dawn of the day, following the Sabbaths, plural, Mary, the Magdalene, and the other Mary came to examine the tomb. En nou, as jy kyk na die Young's literal translation, dan sê hy ons soos volg, and the eve of the Sabbaths, weer eens, dis meervoud, at the dawn, towards the first of the Sabbaths, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. Nou, Johannes, 19 vers 31, sê vir ons die volgende, en dat die lichaam nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was, want die dag van daardie Sabbat was groot. So hy sê vir ons, hierdie was 'n groot Sabbat, voordat Jesus gekruisig was. So nou sien ons hierso, as ons hierdie twee gedeeltes kyk van Matteus 28, en ons kyk het aan die letterlike vertalings, die Young Literal Translation, sien ons, daar word gepraat van 2 Sabbate, nie 1 Sabbat nie, so hy is meervoud. En daarom kan ek, soos ek nou vir jou verduidelik het, 'n spesiale Sabbat kan in die week plaasvind. Hy hoef nie op die vrijdag wekelikse Sabbat plaas te vind nie. Nou, ons lees hierdie stuk en sê hy, en dat die lichaam nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien die voorbereiding was, want die dag van daardie Sabbat was groot, het die Jode Pilatus gevra dat hulle die bene breek en hulle weggeneem moes word. So die Jode sê, volgens ons traditie, met hierdie ouens wat daar onthou, daar was 2 ander ouens ook met saam met Jesus gekruisig, moes hulle bene gebreek word, sodat as hulle nou nie regtig dood is nie, dat hulle nie kan weghardloop nie.
Maar nou, ons weet natuurlijk, Jesus' been is nie gebreek nie, hy het om in die sy gesteek met die spies, en die water het uitgevloei. So, nou die King James, wat hierdie concept van die high day, oorspronkelijk vir ons daar weergegeet, lees soos volg. And the Jews therefore, because it was the preparation, that the body should not remain upon the cross of the Sabbath day, for the Sabbath day was a high day, besought Pilate, that the legs might be broken, that they may not, and they might be taken away. So hulle het gesê, wel, as hulle nog nie dood, die breek hulle bene gaan weg. So, wat ons hieruit sien, het was een baie belangrike Sabbat geweest. Dit was een high day geweest. En dit, ons het gesien nou, hy praat van meer as een Sabbat in die week. So er was multiple Sabbats. So ek hoop allemaal is nog duidelijk, is al iemand wat niet duidelijk is, wat niet verstaan wat we in die stadium gebeur nie, sien julle het nog raak. Okay. Nou, so die heilige dag het woensdag aand begin, as ons daarna kyk. So sit van net weer die ding op die skerm. Oké, okay, so julle kan daai ene skiep, daai ene as hy. So die heilige dag, nou daai is nie baie mooi duidelik en ontsikkel soos ek sê met die technologie, maar die heilige dag het woensdag aand begin. So die voorbereiding was donderdag aand, so hulle die paasmaal gehad het, en Jesus is gekruisig woensdag ochend, okay, en hy is gekruisig en begrawe voor daai nacht, want onthou, hulle moes in die graf gewees het voor daai nacht. So, nou sien ons daar, wat julle op die skerm sien, dat woensdag aand is nacht 1, en dan donderdag ochend is dag 1. Nou, ek het 'n vers daarby gesit, Matteus 7, 27 vers 62 tot 66, vra vir 'n wag vir die graf. So, daai ouens het gegaan, en hulle die donderdag oggend, terwyl daai spesiale Sabbat in die gang was, het hulle na Pilatus, of na die goewerneur of Pilatus gegaan, en het hom gesê, luister hier, ons soek 'n wag, want hierdie ou het gesê, na 3 dae gaan hy opstaan, en ons wil nie, dat sy disippels met sy liggaam kon steel, en dan alleen onder die volk versprei nie. So, hulle het op daai Sabbatdag het hulle na Pilatus gegaan, en hom gevra, bewaak daai ding. So, daai Sabbat is nou woensdag aand en donderdag ochend. Nou, daai Sabbat hou nou op nacht 2. Dus Jesus is nou die tweede nacht wat hy in die graf is. En dan vrijdag ochend is dag 2. So dag 2, die ochend, is, verstaan, is nou een normale werksdag. So mense kan heen gaan en hulle kan hulle besigheid doen en so. En dis ook die tyd waar hy vrou gegaan het om die speserye te koop. En ek gaan dit nou nog veel meer in detail wys. Nou, hoe kry ons die begin van die eindelike Sabbat? Dit is nou vrijdag aand, is nacht 3. So nou is Jesus al die derde nacht, en dis nou 12 ure. En dan saterdag ochend, so die periode, dis nou nie net ochend nie, dis ochend en middag, die lig gedeelte van die dag, is hy dag 3 in die graf. So nou kan julle sien, daar is precies 72 uur wat plaasgevind het. En nou, wanneer die Sabbat voorbij is, dit beteken wanneer die volgende, wanneer sondag aand begin, soos ons nou sondag aand ken, dit is wanneer die eerste dag van die week, onthou, sondag aand is die eerste dag van die Joodse kalender, en dis daai, op daai oomblik, toe die Sabbat voorbij is, en die nieuwe eerste dag begin, is toe Jesus opgestaan het, want toe was hy al 72 uur in die graf. So die opstanding het basis plaasgevind aan die einde van die ligdeel van Saterdag, die Saterdag ligdeel. So ek hoop julle verstaan dit so ver. So dit geef ons die hele 72 uur, en dit wys vir ons die opstanding, so dan werk dit heeltemal uit. So daar was 2 sondae, of 2 sabbate, nie sondae nie, jammer, 2 sabbate gewees in daai week. Dis jou woensdag aand, donderdag ochend, en dan jou normale weeklikse sabbat, wat vrijdag aand, saterdag ochend, of middag, die ligdag deel is. Nou, as ons nou lees in Johannes 1 vers 20, dan sê hy vir ons die volgende. En op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was by die graf, en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Nou, dit is belangrijk, hou daai skyfie vir my op asseblief. So, toe Maria die ochend vroeg, toe was dit nogal donker, nee, toe sy by die graf kom, toe was dit al klaar weggerol, dit beteken, Jesus het al reeds opgestaan. En as jy mooi daarin dink, aan die hele concept van, sy kon nie die speserye gaan koop het, na Saterdag die ligdeel nie. Want wat van die ouens sou in die nagdeel hulle winkels en goeders gaan opstel en alle goeders en speserye en goeders gaan uitstel. Hulle sou dit eers in die ligdeel van die dag doen. Okay?
So Maria die graf leeg gevind en engel het vir haar gesê, Jesus het al reeds opgestaan. So dit wys vir ons dat dit sonoggend toe dit lig word, het hy opgestaan. So ons kan nie sê hy het in die oggend opgestaan nie. Hy het al reeds in die eerste deel van dag 1 het hy al reeds opgestaan en dis daai naggedeelte. Nou Matteus 28 vers 6 lees vir ons die volgende. Hy is nie hier nie want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. So hier hulle kom daar en hulle sien maar die graf is oop en die engel sê vir kom, hy is nie meer hier nie. Hy het klaar opgestaan. So, dis vir ons 'n bewys dat Jesus het al reeds in daai tyd opgestaan en sy was vroeg in die oggend daar nog voor dit lig was. So dat hy met 'n ou lampie aangekom. So dit wys vir ons dat daai tyd per korrek was. So watter tyd van die dag is hy dan begrawe? Kom ons gaan kyk eers na daai gedeelte in die Bybel. Nou, ons weet dat Jesus 72 uur dood in die graf gebly het na die tradisionele goeie so hierdie tradisionele Vrydag Paasoggend teorie werk nie goed uit nie. Dit gee nie vir ons 72 uur nie. So ek net my skrif hierso vind. So, watter deel van die dag is Jesus dan opgewek? Nou Matteus, Markus en Lukas is baie spesifiek oor wanneer Jesus gesterf het. Johannes teken slegs die tyd van die kruisiging aan. So jy kan daarvan lees in Johannes 19 vers 14 tot 16, maar Lukas gee die mees bondige verslag. Nou kyk vir my na Lukas 23 vers 44 tot 46. En nou gaan julle baie detail hier insien. Hy sê vir ons die volgende. En dit was omtrent die 6de uur toe hy gekruisig is. En daar was duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur. Toe is die son verduister en die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur en Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê: "Vader, in U hande gee ek my gees oor." En nadat hy gesê het, het hy die asem uitgeblaas. So ons sien duidelik hy praat van die 6de uur en hy praat van die 9de uur. Onthou, dit is volgens die Joodse tyd. Dis nie volgens ons tyd nie. So Jesus het 3 uur aan die kruis gebly voordat hy op die 9de uur gesterf het. En dit kan ons bevestig in Markus 15:34 en Matteus 27 vers 46. So die wat dit wil opskryf, Markus 15 vers 34 en Matteus 27 vers 46. Aangesien hulle die Hebreëse metode gebruik om die ure van die dag van son op te tel, duidelik evangelie skrywers aan dat Jesus omtrent 12 uur gekruisig is. So hy is omtrent 12 uur die middag gekruisig. En hy is omtrent 3 uur het hy gesterf. So in ons terme, as ons nou daai 6de en daai 9de uur terugtrek na ons terme toe, dan het hy 12 uur gekruisig en in 3 uur het hy gesterf. En dan gee Markus vir ons 'n verslag in Markus 15 vanaf vers 42 tot 47. Nou hy's baie skrifte, maar ek dink dis die beste dat ons dit uit die skrif uit lees. So gaan saam met my na Markus 15 vers 42 tot 47. So is almal nog saam met ons. Verstaan julle nog dit duidelik of is dit so duidelik soos modder op hierdie storm? Nee, julle kan vra na die tyd. Ek weet party van julle is dalk 'n bietjie geskok. Maar moenie vashou aan godsdiens en tradisie nie. Kyk deur dit, want wat die punt wat hier is, ons wil loskom van hierdie dinge wat ons hou op godsdiens en tradisie. Ons wil die waarheid weet. En wanneer iemand vir ons vra maar jou 72 uur werk nie uit nie, dan is dit ons plig as Christene om te sê maar mense, julle verstaan die konsep verkeerd. En dan vir hulle die waarheid te gee. En weet jy, baie moslems is al so bereik deurdat mense vir hulle gesê het, maar dit is hoe hierdie goed eintlik werk. En dan sê hulle, okay, nou verstaan ons en dan het hulle niks om verder te sê nie. Nou kom ons kyk na Markus 15 vers 42. En toe dit aand geword het, omdat dit die voorbereiding was, is die voor Sabbat. Kom daar 'n vername raadslid, Josef van Arimatea, wat self ook die koninkryk van God verwag het en hy waag dit om Pilatus in te gaan en die liggaam van Jesus te vra. En Pilatus was verwonder dat hy al dood was en hy het die hoofman oor 100 geroep en hom gevra dat hy hoe lank hy al dood was. En toe hy dit van die hoofman van 100 verneem het, het hy die liggaam van Jesus geskenk. En hy het linne gekoop, dis nou Josef, en hom afgehaal en in die linne toegedraai en hom neergelê in 'n graf wat in 'n rots gekap was en hy het die steen teen die opening van die rots van die graf gerol. En Maria Magdalena en Maria die moeder van Jesus het gesien waar hy neergelê word. So hier is 'n baie belangrike beskrywing van wat hier gebeur. Verskeie punte word hieruit uit hierdie gedeelte geneem. So die aand het al amper begin. So ons kyk nou na 3 uur, nê? Nee?
die middag. So dis nou amper aan. So hierdie ou moet nou werk, want hy moet Jesus afhaal, hy moet voor sons voor die donker is moet hy begrawe word, want dan begin die Sabbat, hierdie spesiale Sabbat wat op 'n Woensdag was, nê? So die taak om die speserye van die begrafnisvoorbereiding vat werk. So hy kon nie op die Sabbat daai goeders gaan maak nie. So hulle moes regtig hard werk hier aan. Want die Sabbat vir die wet van die Jode verbied dit dat jy op die Sabbat enige werk doen. So Exodus 20, as jy dit wil neerskryf, die mense wat neerskryf, Exodus 20 vers 8 tot 9 van 8 tot 10 sê vir jou dat hulle mag nie op die Sabbat werk nie. En dan boonop Deuteronomium 21 vers 22 tot 23 dat 'n tereggestelde misdadiger voor die aand begrawe word. Dis die Joodse wet. En natuurlik ons het gesien dat hierdie was 'n hooffees, so dit was 'n baie belangrike Sabbat gewees. Nou, voordat Josef hierdie liggaam kon kry, moes hy eers vir Pilatus gaan toestemming vra. Nou, Pilatus was verbaas, hy het om te hoor, maar hierdie ouwe sal dood. So nou gaan hy en hy sê vir die hoofman oor 100 wat nou die deel was van hierdie ouens wat Jesus gekruisig het, en hy sê, is hy dood om te gaan kyk. So ons kan aanneem, dit het ten minste 'n halfuur gevat om hierdie wag te kry en om te stuur en te sê, maar sê vir my, is hierdie ou dood? En dan om nie terugvoer te kry. So nou begin ons, nou is ons nou al by 3:30, wat hierdie ouens nou so. Nou moet hierdie ouens nog gaan, en hulle moet na 'n winkel toe gaan, en hulle moet hierdie linne gaan koop, en hulle sê hulle het 'n pond, dink ek, speserye, het hulle gekry, en dan moet hulle hom nou gaan toedraai in hierdie linne, en hierdie speserye by hom sit, en hom in die graf sit, en die steen toemaak. So ons weet dat Jesus, voordat het pikdonker was, was hy in die graf. Ons allemaal kan dit sien uit die woord van God, dit word so vir ons beskryf. So hulle het nie baie tyd gehad nie, so daar kon nie veel dinge gebeur nie, daar was, kom ons sê, 3 ure oor vir hulle gewees, voordat dit donker geword het. En nou, een van die vertalings sê vir ons dat die vroue wat Jesus gevolg het was daar. So hulle was getuies gewees van wat hier gebeur het. Nou hulle het gesien. So hulle het gesien waar Jesus begrawe word. Nou as het al reeds donker was, waar kan hierdie vrouens gaan om speserye en goed te gaan koop? Dis al klaar die Sabbat het begin. So hulle kan nêrens gaan om speserye te koop. So hulle het gesien waar hy neergelê word. So hulle kon nie nou gaan speserye koop nie. So dit gee vir ons 'n probleem met die Vrydag begrafnis, want hulle kan nie net gaan dit koop en dan op die Sondag kom om om te balsem en salf en sovoorts nie. So niemand betwis dat Jesus met son onder in die hart van die aarde neergelê het nie. So, en ons sal ook sien, hy is nie met son onder, hy is met son onder, is hy in die graf gelê, en met son onder, toe dit weet, daai tyd verby is, het hy uit die graf uit opgestaan, en nie teen dag breek die volgende dag nie. So dis baie belangrike konsep om te verstaan. Nou, as ons kyk na die dag van die week, so die 3 oorsiglike skrywers, Matteus, Markus en Lukas, teken dat Josef en Nikodemus 'n gehoor gehad het toe hulle Jesus se liggaam voorberei het. En hierdie vroue, soos wat ek vir julle gesê het, het saam met hulle van Galilea gekom en agterna gekom en die graf gesien en hoe sy liggaam neergelê is. So dit was nie net hulle twee wat vir die mense na die tyd gesê dis wat gebeur het nie. Hier was ander getuies wat dit gesien het. Nou as ons in Lukas se verslag voorgaan, kry ons die indruk dat die vroue na 'n speserywinkel gehaas het, die speserye en olies gekoop het en dit voorberei het, en dan op die Sabbat gerus het, en dan daai oggend probeer gaan het om nou die ding te doen wat hulle moes doen. Maar dit kan nie wees nie, soos ek nou vir julle gesê het. Ek meen, as hulle teen die aand, teen skemer gesien het, dat hulle nou net Jesus in die graf sit, daar was nie tyd vir hulle om speserye te gaan koop nie. Die tyd was verby. En al het hulle dit gaan koop, hulle mag nie werk nie, so hulle mag nie aan hierdie goeders berei nie. So dit kan nie gebeur nie, nê? So, om dit te verklaar, moet ons gaan kyk na Markus se weergawe van hierdie hele storie. En ons gaan kyk na Markus 16 vers 1 vir 'n paar belangrike inligting. En hy sê vir ons die volgende: en toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena, Maria die moeder van Jakobus en Salome speserye gekoop om hom te kom salf. Het julle gehoor wat hy gesê het? Toe die Sabbat verby was, het hulle gaan goeders koop. So dit moes die ander dag gebeur het en dit gee vir ons daai Vrydagoggend gedeelte wat in die verhaal inpas. Anders te maak dit nie sin nie. Anders te moes hulle na Saterdag die dag gedeelte, die Saterdag nag moes hulle gaan goeders koop het. Nou, dis hoogs onwaarskynlik dat daai ouens in die Saterdag nag
sou besigheid gedoen het. Hulle sal eerder in die daglig deel besigheid doen. Want onthou, ons praat nou van 'n tyd waar het nie so veilig was soos altyd, soos ons is deesdae ook nie veilig, ons is self bang om in die nag uit te gaan. Of hulle in daai dag vir vroue alleen om uit te gaan in die nag om goeders te koop, dit was 'n gevaarlike ding om te doen. So dit is hoogs onwaarskynlik dat hulle dit sou doen. So die harmoniese verslag van hierdie gebeurtenisse vertel vir ons dat Josef Jesus van die kruis afgeneem het. Die vrou het hom gevolg en gesien waar hy liggaam sou plaas. Hulle het toe teruggegaan na hulle verblyf en die hoë Sabbat, hierdie spesiale Sabbat, die fees van die ongesuurde brode, het hulle gevier, so hulle het niks gedoen nie. Toe Saterdag, Vrydagoggend, wat nou 'n gewone werksdag is, het hulle uitgegaan. Hulle het die speserye gaan goeders gaan koop wat hulle nodig gehad het. En hulle het aan hierdie goeders gemaak en voorberei. En nou vind ons die Sabbat begin. Dit is nou Vrydag aand. So dan rus hulle weer. En dan nou Saterdagoggend mag hulle ook niks doen nie. En dan eers van die Saterdag aand wat dit die begin is van die eerste dag en die Sondagoggend wat die volgende deel is van daai eerste dag, daai vroeg in daai oggend nog voor die dag het hulle uitgegaan. So hulle het klaar toe die goeders voorberei en het hulle toe gegaan na die graf toe. So dit was duidelik dat omdat hulle die dag na die Sabbat die speserye gaan koop het, wys dit vir ons hier was twee Sabbate in daai week gewees. Dit gee vir ons duidelik die voorbeeld. So hierdie vrou het die speserye gekoop en voorberei toe die Sabbat verby was en toe op die Sabbat gerus. Hulle het 'n tweede keer gerus, een keer op die hoëdag en een keer op die weeklikse Sabbat. So dit kan vir ons net een ding beteken. Dit beteken dat daai heilige Sabbat was op 'n Woensdag gewees en dit gee vir ons hierdie hele 72 uur periode. En dat Jesus opgewek is op die einde van die Sabbat. Toe die Sabbat verby is, daai Saterdag nog, toe die nuwe eerste dag begin, toe Jesus uit die dood het opgestaan. Die 72 uur is vervul en die teken van Jonas vervul en die wêreld het daai teken. En jy kan sien hoe die wêreld of die wêreld gewerk het om hierdie teken te onderdruk. Hoe hulle dit vir ons wil moeilik maak om dit te verstaan. En dit kan eintlik baie meer tegnies wees en ek wou nie te veel tegniese dinge inbring, maar as jy gaan kyk na presies die datum, dan is dit 31 na Christus, die jaar 31 na Christus, wat hierdie hele storie plaasgevind het. En ja, dis nou baie moeilik om vir julle verduidelik, want julle sê vir my, maar Jesus was 33 jaar oud, maar dit is oor die manier hoe hierdie datums bereken word, waar dit ingaan. En dis hoekom ek nie die tegniese deel hier wou inbring nie. So, Matteus 28:1 verskaf vir ons bykomende bewys dat die twee sabbate daai week plaasgevind het. Die Bybelvertalers daarenteen verwar die Griekse woord in hierdie vers en het egter konsekwent verkeerd vertaal. Matteus skryf nou dat die Sabbat toe die eerste van die week begin en aangebreek het. Die bewoording van die oorspronklike teks leek egter die Sabbate, soos ek nou vir julle gesê het, meervoud. So daai woord is net verkeerd vertaal omdat mense hierdie historiese siening gehad het van wat gebeur het. Nou, dit is baie interessant dat dit nie hier is waar hierdie wonderlike dinge stop nie. Die eersteling gerf. Het julle al gehoor van die eersteling gerf? Ons lees daarvan in die woord. In Levitikus 23. Nou, deur Jesus, deur die dood en opstanding, het hy baie van hierdie feeste wat die Jode hou, het hy kom vervul. En dis iets wat baie mense nie verstaan nie. Daarom wil baie Christene nog steeds hierdie feeste hou. Hulle dink hulle gaan deur hulle feeste, deur hulle werke, gaan hulle God behaag. Maar hulle verstaan nie dat Jesus Christus klaar hierdie feeste vervul het nie. Nou, om hierdie feeste op te som, dit herinner die Pasga ons aan Jesus se offer. Jesus het 'n offer gebring vir ons. Hy is die paaslam wat geslag is. So, as ons kyk na die Pasga, die voorbereiding vir die Pasga, waar hy die lammetjie geslag het, so Jesus is hierdie voorbereiding. Hy het ons sondes op hom geneem. Die ongesuurde brood beeld die Christus se lewenslange taak uit om die sonde uit sy lewe, uit ons lewens uit te verwyder. Verstaan jy, die ongesuurde brode, ongesuurde wys na geen sonde. So daai fees word vervul in Jesus Christus. Die Pinkster herdenk die en gee die Heilige Gees en sien uit na die pluk van die eerste vrugte van God se familie. So daai volgende feesdag is die ding vir ons wys die uitstorting van die Gees. Dan is die dag van die trompette. Dit dui op die wederkoms. Onthou die woord sê vir ons leer vir ons wanneer die trompet geplaas word, gaan Jesus weer kom. So daai feeste gaan alles vervul word in wat? In Christus Jesus. So die trompette dui op die wederkoms van Jesus Christus en die opstanding van die heiliges. Die versoeningsdag toon die toegang tot God geopen en dat geopen word en ons sondes heeltemal verwyder word deur Jesus Christus, terwyl die hittefees sy komende duisendjarige heerskappy op aarde voorstel. Laastens,
die verteenwoordiging van die laatste groot dag, die groot wit troon oordeelstijdperk, wanneer die hele mensdom een geleentheid vir redding sal hê. So, al hierdie feeste word vervul in Christus Jesus. En daarom sê ons, alles verwijst naar Christus Jesus. So, baie mense wat nog steeds hierdie feest daar wil hulle, dis nie meer net vir hulle Jesus Christus nie, dis nou Jesus Christus en dit. En daarom sien ons twee mense in hierdie, wat hulle noem die Hebrew Roots beweging, waar hulle wil teruggaan, hulle wil die feest daar hou, hulle wil die Sabbat hou. Jesus is die God van die Sabbat. Nou, wanneer het Jesus opgestaan op die eerste dag van die week? As jy gaan lees in Handelinge 20, dan sê hulle vir ons daar, dat die Christen het, en die apostels het by mekaar gekom op die eerste dag van die week om brood te breek. En die eerste dag van die week is vir ons, Sondag. So ons Sondag is die eerste dag van die week. So, baie mense wat nog steeds die Sabbat wil hou, hulle hou vast aan die tradities en goed, want hulle dink, uit dit te doen, gaan hulle iets vir die Here doen, of gaan hulle vir die Here aanvaarbaar wees. Maar die enigste manier hoe jy vir Jesus en vir God aanvaarbaar gaan wees, as jy in 'n verhouding met hulle lewe. Jy gaan dit nie doen deur dae en maande en jare te probeer najaag en voort te hou nie. Een baie interessante ding wat ek gelees het, en ek gaan vir julle aanhaal, is hierdie ding van die beweegoffer wat hulle het. So wat gebeur het in daai tyd met die Pasga? Wanneer hierdie Sabbat voorbij is, dan die eerste Sondag na hierdie Paasfees, wat nou die wekelijkse Sondag is, nou dis die tyd wanneer Jesus al opgestaan het, soos ek nou vir julle gesê, dan het die priester gegaan, en wanneer die Sabbat nou voorbij is, dan gaan hy in die veld en dan sny hy 'n gerf af. En dan vat hy hierdie gerf, en dit is 'n beweegoffer voor God, en julle kan daarvan gaan lees in die Bybel. En nou, wat vir ons so interessant is met die opstanding van Jesus, wat daai ding opdui, is die eersteling van die oes. Die eersteling van die oes word aan God geoffer. Nou, toe Jesus uit die doodheid opgestaan het, was hy die eersteling van die oes. Hy is die eersteling wat uit die doodheid opgestaan het. So Jesus vervul daai beweegoffer tot die letter toe. Kan jy sien hoe wonderlik is hierdie ding, dat hy vir ons precies hierdie goeders uitwys? So, die oes en beweeg van die gerf het gesimpliseer dat Israel die eerste en die beste van die oes aan God gee en die daaropvolgende ervaring deurom. Dit is precies hierdie simboliek wat Jesus vervul het. Terwyl die wekelikse Sabbat geëindig het, precies 72 uur vanaf sy begrafenis, het God hom uit die doodheid opgewek en God het die eerste en beste van sy geestelike oes geoes. Dit lees ons in 1 Korintiërs 15 vers 23. 1 Korintiërs 15 vers 23. Dit is nog nie die hele ding wat Jesus vervul het. Die feit dat hy net opgestaan het, is net 'n deeltjie daarvan. Nou, wat gaan gebeur verder? Toch het Jesus die hele ritueel, nog nie die hele ritueel, maar hy gaan dit nou doen. So ons lees in Johannes 20 vers 17, waar die opgestaande Christus met Maria Magdalena praat, sê hy die volgende woorde, en Jesus het vir haar gesê, moenie aan my vashou nie, want ek het nog nie opgevaar na my vader nie, maar gaan na my broers en sê vir hulle, ek vaar op na my vader en jou vader en na my God en jou God. So hy sê van, moenie my nou vashou op so nie, want ek het nog nie daai beweegoffer vervul nie. En nou wat gebeur hier? As die eersteling van Godse familie het Jesus nog nie voor God verskyn vir die aanvaarding vir ons verlosser en hoofpriester nie. Hy was nog nie beweeg nie in hierdie offer. Nou as jy daarin dink, as jy dalk jou kind of iemand gesien het, al lang tyd nie gesien het, en hy kom by jou en jy gryp hom vas en jy hou hom vas en jy beweeg. Sien julle, die beweegoffer. Jesus kom by God die Vader en beweeg. Nou, wat gebeur het is, onthou, Jesus was, nadat hy opgestaan uit die dood, nie gebonde aan tyd, hy was nie gebonde aan, tent nie, hy is alomteenwoordig. Jesus is God en die Seun van God, nee? So, ons het gesien waar hy by die disippels kom, hy loop deur die muur. So, hy kan van een plek na die ander gaan. So, wat gebeur hierso? Nou, vervul hy dit. Hy sê, in die context van Johannes 20, toen het dat hy vroeg in die ochend, en heel waarschijnlijk kort nadat Maria naar die disciples teruggekeer het, het Jesus na sy vaderse troon in die hemel opgevaar, om ons verlossing, as ons verlosser aangeneem te word. Ontsien dieselfde tyd, dat die priester daai ochend gegaan het, en gewaai het met die gerf, voor Godse tempel. God vervul sy woord tot op die letter. En natuurlik die hemelvaart wat ons, ach, die opgang uit die wolke is, waar Jesus natuurlijk op die aarde, hy teruggekom, hy het met die disciples kom praat, hy het vir hulle die tekens gegeen, die mense het hom gesien, en daarna, lees ons in Matteus 28, waar hy opgevaar het na die hemel, en dan sit aan die rechterhand van God die Vader, vir die tyd tot hy weer met sy tweede koms kom. Nou, op hierdie, kom ons stop met eers hierso, want ek dink, ek het nou 'n klomp goeders gesê, en is daar enig iemand wat dalk 'n vraag het? Is daar iemand wat vir my 'n vraagie wil vra, oor hierdie goeders? Maru, laat ek net gaan vir Maro daar, dan sal ek jou vra.
Emmausgangers. Ja? Oké, okay, dat. So, hy verwys daarna Lukas 24, en Lukas 24 vers 1 sê vir ons die volgende, en ons het gehoop dat hy was wat Israël zou verlos, maar nou is het vandag met alles die derde dag van het plaasgevind het. So, en as ons in King James lees, dan sê, but we trusted that it had been he which would have redeemed Israel, and besides this, today is the third day since the things were done. So, wat hier bedoel word, en as jy gaan kyk in letterlijke vertaling, dan sê dit, vandag, die Griekse woord is Semeron, okay? En dit beteken van hierdie dag aan, of tot hierdie dag. Nou, as dit letterlijk vertaal word, en jy kan na die Griekse en Hebreëse concordantie gaan kyk, of die Strong's concordantie, want as hierdie skrif vertaal word letterlijk, dan sê dit, of geïnterpreteer word, vandag is die derde dag, moet vertaal word as, hierdie dag wat voorbij is, is al reeds die derde dag. So as jy het letterlijk vertaal, hierdie dag wat voorbij is, is al reeds die derde dag. So die vorige dag, kan ons sê, was al reeds die derde dag gewees. En dis precies wat hulle hier bedoel. So, wanneer ons hierdie goeders lees, sien ons nie die hele prentjie nie, maar omdat ons altyd vir hulle sê, die Grieks het een baie ryker taal as ons. Wanneer hulle praat van hierdie woord Semeron, beteken dit, die dag wat voorbij is, was al reeds die derde dag. En dit is waar die deel inkom. So, ek hoop julle verstaan dat hy... Oké, so sy vraag, so die Hebreëse dag begin 1800 uur tot 1800 uur. Dit is nie noodwendig so nie. Onthou, jou seisoene, met jou seisoene verander jou dag en jou nag. Oké, so vir hulle gaan het letterlijk oor wanneer dit sonsondergang is. So hulle hou basis de dop. So dit kan op een ander tyd, dit is nie noodwendig precies 6 uur nie. Dit kan, kom ons sê in die noordelike halfrond, word het sê 7 uur of 8 uur in die somer, word het eerst donker, dan sal dit van hulle van daai af wees, maar dan is het dan van 7 uur daai spesifieke dag, dan dwars deur tot 7 uur die volgende dag, is dan hulle dag. Ek hoop julle verstaan dit, is dit duidelik vir julle? Is dat ook nog een vraag? Nog geen vraag nie. Nog vraag? Ja, vraag, ja. Ja? Ja. Ja. Nee, okay, maar onthou, hy het gesterf, daai, nou moet hy in die graf gesit word. So, dit gaan oor hoe lang hy in die... Ja, so in die aand. So, in die aand word hy in die graf gesit. So, dit gaan oor die tydperk wat hy in die graf is. Jy moet dit ook mooi verstaan. So, hy het gesê, hy sal 3 dae... Toe hy gesterf het, was hy nog nie in die graf nie. Hy was nog net... hy was daar op die kruis gewees, hy het hom afgehaald. So die oomblik wat hy in die graf gesit, die graf word toegemaak, dan begin daai tydperk, en dit moes voor die aand gebeur het. So dit is hoe dit werk. Ok, nog een vraag. Kyk, hand, de voet, enig iets? Niks nie. Is daar enige vraag? Is daar iets, want ek, as jy skaam is om te vraag, kan my na die tyd vraag, ek sal op een volgende geleentheid, kan ek het dalk net uitlig as daar probleem is, maar asjeblief vraag, ek wil graag hier moet duidelik wees, ek wil hier met hierdie goed verstaan. Oké, okay, die story van die hot cross buns, ja. Oké, so, soos wat ons daar gelees het, is in die tyd van die Israel, toe Israel nou begin afdwaal het, en hulle het achter die hemelgodin aangeloop. Nou, die manier van die rituele, hoe hulle die hemelgodin gedien het, is hulle het koekies gebak. Nou, dit is soos wat ons buns is. Onthou, ons dink in die term van die koek, en kink jy nou hierdie chocolate koek, of wat ons al... by Woolworths koop, maar dit is nie waarvan hulle praat. Hulle praat van die koekies, dis soos ons, wat ons nou sien as 'n bun, of 'n hot cross bun. So hulle het koeke gebak, roosterkoeke, nee? En nou daai koek het hulle in 'n spesifieke vorm gebak. So oorspronkelijk was dit in 'n ster vorm gebak. Maar met verloop van tyd, hierdie traditie verander, en het hulle 'n kruis oor dit gesit. En dis waar die hot cross bun dan vandaan kom. So dit verwys na daai roosterkoek, en hulle het dit geëet ter ere van die hemelgodin. En dis waar hierdie ding vandaan kom. So hulle het hierdie koekie geëet. Nou sê hulle daar in daai stuk wat ek nou vir julle gelees het, hulle het gevra, maar ons mans was bewus hiervan. So hulle het deel met ons aan hierdie sonde. So en dit is waar as jy daai gaan stuk gaan lees in Jeremia, sê die Here het hulle kwalik geneem daarvoor, want hulle het deel gehad aan hierdie ritueel van die
van hierdie hot cross bun ding, of wat ook al daar, maar dis waar het vandaan kom, die oorspronkelijke hot cross bun kom nie uit een Christen ding, of die kruis waarop is verwijs naar Jesus of so, dit is eigenlijk wat het sê, het verwijs nie daarna, het verwijs naar heeltemal iets anders. Het is al ook nog een vraag. Waar is hy? Oké, so die slopsom van het alles is, ons is niet geroep om feestdae te hou, soos paasfeest en kerstfeest, en ons kan dalk later op een stadium, as mense daarna wil, kan ek vir julle uitbrei oor kerstfeest, maar dit is niet die doel hiervan geweest nie. So die feestdae is niet voor ons belangrijk. Wat voor ons belangrijk is, dat Jesus was 72 uur in die graf, die teken van Jonas vervul, hy het opgestaan uit die dood, en hy sit in die rechterhand van God die Vader. Dis wat voor ons belangrijk is. Nou, Jesus het nergens voor ons gesê, dat ons moet feestdae hou nie. En nou gaan lees ons in Galasiërs 4, vers 9 tot 11 die volgende, maar nou dan, dat jullie God ken, of liever dier God geken is, hoe keer jullie weer terug tot die zwakker en armoedige beginsels, wat jullie weer van vooraf wil dien? Neem jullie dae en maanden en tye en jaren waar? Ek vrees dat ek misschien te vergeefs aan jullie gearbeid het. So hy sê vir hulle hierso, nou gaan jullie weer terug, en jullie gaan neem dae en jaren en al die goeders waar, besef jullie nie dat al die goed is in Christus vervul nie. En wat gebeur vandag weer? Mensen gaan weer terug naar die feeste. So, as jy wil verder wil lees, en ek stel voor, as jy het nood het, gaan lees asseblief, Kolossense 2 vers 16 tot 23, daar is nou nie tyd om het self te doen nie, en dan Handelinge kan julle ook gaan lees, Handelinge 15 vers 20 tot 25, ach, Handelinge 15 vers 20, Handelinge 15 vers 29, Handelinge 15 vers 25. En al die verse sê, ek skryf dat julle moet onthou van dinge, so al wat die apostels voor ons as kinders van God gesê het, wat moet ons doen? Hulle sê vir ons, maar ons skryf van julle dat julle moet onthou van die dinge wat dier die afgode besoedel is, en van hoederij, en van wat verwurg is, en van bloed. Dit is wat hulle gesê het, wat ons moet onderhou. Dat is nie een ding van, jy moet een feest of een nieuwe maan of enig iets onthou nie. En jy kan ook gaan lees in Kolossense, wat ek nou vir julle gegee het, waar hy precies hierdie selfde ding sê, as jy moet nie die feeste en goeders probeer hou nie, volg Jesus Christus. En nou, wat het Jesus eintlik vir ons gesê, wat ons doen? En nou kom ons by die belangrike deel. Jesus het vir ons gesê, ons moet die nagmaal hou. Dis wat hy vir ons gesê. En wat is die nagmaal? Dit wys vir ons naar die dood en opstanding van Jesus Christus. En elke keer, wanneer ons het gebruik, dan sê dit vir ons, Jesus het gesterf vir ons sondes, hy het opgestaan uit die dood, hy sit in die rechterhand van God, ons sondes is vergewe, en deur sy wonde daar vir ons geneesing gekom. So dis 'n verwysing na die werk wat Jesus Christus gedoen het, en dis wat hy vir ons gesê het, doen dit so dikwels. Hy sê nie vir ons, ons moet dit op 'n Sondag doen nie, hy sê dit vir ons, as julle by mekaar kom, doen dit so dikwels as wat julle kan, want hoekom moet ons dit doen? Om ons te herinner daaraan, dat Jesus Christus het vir ons gesterf, hy het vir ons opgestaan, hy het die teken van Jona vervul, hy is die lewende God. En dis ook wat baie vir ons belangrijk is om te besef, dat hierdie 72 uur periode is vir ons baie belangrijk. Nou gaan dit vir ons die gebruikelike deel te lees nou, hy sê vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 23, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook oor aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet en die beker van die Here drink, sal onskuldig wees aan die lichaam en die bloed van die Here. Wat die mens met homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink, want wie op een onwaardige wijze eet en drink een oordeel oor homself, terwijl hy die lichaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en een aantal het ontslaap. Want as ons onszelf beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Heilige Gees getuigtig, sodat ons nie saam met die wereld veroordeel mag word nie. So wat sê hy vir ons hier so? Hy sê vir ons, jy moet deel aan hierdie, as jy een wedergebore kind van God is, as jy glo dat Jesus Christus uit die dood het opgestaan het, kan jy deel aan hierdie nagmaal. En wat jy kan doen, jy kan nou waar jy sit, sê, Here vergewe my. Jy hoef nie te sê, laat hierdie goed voorbij my voorbij gaan, want ek voel te onwaardig om het deel te wees daar nie. Ek vraag nog die ouderlinge en die wat my gaan help met die nagmaal, dat hulle na vore toe kom. So, wat hy vir ons sê so is, dat jy kan deel aan, en nou wat sê hy vir ons in 1 Johannes 1 vers 9? Nee, hy sê vir ons die volgende, as jy jou sonde bely, hy is getrou en regverdig om jou van alle sonde te vergeef en van alle ongeregtigheid te reinig. So, jy kan nou deel aan hierdie nagmaaltafel en jy kan weet
Dit is door Jesus self ingestel en hy wil hê ons moet hier kom doen. So, ek wil net vra dat as julle die kelkie en die broodjie kry, hou dit net by julle. Ons gaan dit almal saam gebruik. Ons gaan saam bid en ons gaan dit saam gebruik, asseblief. Vader, dankie dat Jesus Christus ook vir ons die prys van sonde betaal het, wat ons nooit self kon betaal nie. Vader, ek wil bid dat U mense sal vrymaak van werke en godsdienste en dinge wat hulle terughou om voluit vir Jesus Christus te lewe. Vader, dat hulle werklikbaar in 'n verhouding met Jesus sal begin staan. Mense sal weet dat hulle is vrygemaak, volkome vrygemaak. En daarom bid ek nou en ek vra Vader, volgens vir my en namens almal wat hier is, volgens 1 Johannes 1 vers 9, as daar enige sonde in ons lewe is, Vader, wat u van weet, wat ons selfs van onbewus is, Here, of enigiets wat ons gedoen het, of gesê het, of gedink het, wat teenstrydig is met u woord, vergewe ons asseblief, Here. U woord sê vir ons, as ons ons sonde bely, u is getrou en regverdig om ons van alle sonde te vergeef, en van alle ongeregtigheid te reinig. En ek vra, Here, dat u my en my broers en susters sal vergewe alle sonde en alle ongeregtigheid. En dankie, Vader, dat ons nou kan deel aan hierdie nagmaal, want u het ons volkome vrygemaak, Deur Jesus Christus. Ons dankie daarvoor in Jesus Christus naam. Amen. Dankie. Vir die musikante maar net opkom so lank. Ons gaan ons net 'n laaste liedjie sing.